lig uit die skrif, Dr. Liefanne Spy. Hy is 'n Bybelvertaalkonsultant en hy praat het in lig van moontlike vertaalkwessies, maar ook in sy ervaring as predikant met ons, oor wat party gedeelte sê. En dan lees hy dit noukeurig en partykeer maak hy dit so opteklik waarskynlik so bietjie vir ons interessant om net ons ore te spit om te hoor wat wil hy sê, wat wil Jesus sê, wat wil die gedeelte spesifiek sê. En dit is dalk nodig en ons sê vir hom baie dankie dat hy dit elke week so interessant maak om dalk net so bietjie met meer aandagte luister en dat ons hom kan verifieer of hy daarom die skrif reg verstaan. Vandag is sy tema en sy onderwerp, Jesus sê, jy kan maar geld mors. Ek wonder of dit in die Bybel staan. Maar ons gaan nou hoor wat sê Dr. van der Spy oor Jesus sê, jy kan maar geld mors. Al daar is wat in sy woord, soos die waters draai sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy kraan. Lig uit die skrif, Dr. Liefanne Spy. Gereeld praat hy met ons oor 'n interessante tema, maar dit is die tema wat bietjie ons aandag vang, maar dan op die ou end bewys hy vir ons wat hy eintlik wil sê vanuit die skrif. En dis wat ons wil hoor en die hele program natuurlik, maar veral jy moet ons praat, Roelie, praat jy oor wat sê die skrif vir ons. Vandag 'n baie interessante opskrif of tema. Jy sê Jesus het gesê jy mag maar geld mors. Dit klink so bietjie rof. Ek weet jy daag ons so bietjie uit om te dink daaroor, maar jy sal definitief hierdie woorde moet bewys vanuit die skrif. Jy sê anders sal ek vandag anders sal ek dit moet sluk. Maar graag, ja, dis lekker om terug te wees en weer 'n bietjie te praat hier uit die skrif uit. Ja, daar's elke stukkie van die Bybel is daar so 'n interessante diamant weggesteek. En lees saam met my, dink saam met my en haal die diamante uit die skrif uit. As jy iets kry wat baie interessant is, sê vir my en ek praat graag saam met julle daaroor. Ja, maar my tema vir die dag het ek, soos Willem gesê het, is Jesus sê, jy mag maar geld mors. Ja, Roelie, nou ja, ons wil graag hoor waar staan dit in die Bybel. Ek het 'n paar plekke wat ek dink dit moontlik van 'n toepassing kan wees, maar jy sal moet bewys. Ja, nou luisteraars, soos julle weet, Moedersdag is nou net hier om die draai. Nou vraag ek vir julle dames, hou jy van baie duur parfum? En ek sê, man, hou jou vrou van die parfum, né? Nee, dis dalk 'n ander emosie wat daarbey opkom as ek dit vir die mans vra of dit vir die vrouens vra. Ja, parfum of in die Bybel was daar nie regtig so fyn parfum dink ek nie, soos ons het nie, maar dit was meer 'n reukolie gewees. En ons lees van reukolie in die Bybel, Willem, as luisteraars, van duur reukolie en ek dink Jesus het ook van duur reukolie gehou. En dit is dan waaroor ek vandag wil praat. Van 'n vrou wat van duur reukolie gehou het, en dan Jesus gesalf het met die reukolie. Ja, luisteraars, dink 'n bietjie daaraan. Moedersdag is om die draai en ek dink daar's meer mense wat van duur reukolie hou. Ja. Ons lees daarvan in Johannes 12. So bly saam met my asseblief na Johannes 12 toe, vers 3 tot 5. Nou ek wil die Nuwe Afrikaans 2020 lees, want dit is 'n baie direkte vertaling en julle sal dan ook hoor hoe hulle die direkte woorde uit die Grieks gebruik om te beskryf wat hier eintlik aan die gebeure is. Willem, sal jy saam bly dan ook na Johannes 12 vers 3 tot 5. Nou dit is die verhaal waar Maria daardie dure nardesolie die flesie gebreek het en Jesus se voete daarmee gesalf het.
Ek lees dan Johannes 12 vers 3 tot 5 uit die Afrikaans 2020. Ek dink die 53 vertaling is ook baie naby hieraan, maar die was vir my nou die beste vertaling hier om direk te sien wat in die Grieks staan. Toe het Maria 'n litra egte uiters kosbare nardusolie geneem, die voete van Jesus gesalf en met haar hare sy voete afgedroog. En die huis is deurprek met die geur van die olie. Nee, kyk net gauw, hoeveel olie was dit? Toe het Maria 'n litra egte olie geneem. Vers 4. Toe sê Judas Iskariot, een van sy disippels, die een wat hom sou verraai, waarom is hierdie reukolie nie vir 300 denariërs verkoop en geld aan die armes gegee nie? Luister ons, wat verstaan jy uit hierdie gedeelte? Ek wil eintlik sê, wat verstaan jy nie uit hierdie gedeelte nie? Willem, is dit alles vir jou duidelik wat in hierdie gedeelte aan ons gesê word, uit hierdie vertaling uit? Rolie, ek weet, want ek het die ander vertaling gekyk, maar jy weet, as ek het lees, 'n litra egte olie, dan klink het amper soos 'n liter, maar dit is nie. Ja. En dit is die uitdaging van vertaling, nee, gaan jy die regte woorde gebruik soos in die oorspronklike vertaling, of gaan jy dalk sê in hoeveel milliliters in vandagse taal dit is. En die ander natuurlik is, hierdie geldstuk wat hier te sprake is, denarius, 300 denarius, hoeveel geld is dit? Jy weet, is dit 'n cent of 'n rand of 10? Ja, en dit is nou precies my vraag. As vertaler is dit nou vir my interessant en belangrik, en laat my die vraag vraag, hoe moet ek vertaal? Wat hierdie vertalers van die 2020 vertaling wou die oudheidsheid, die antiekheid van die teks na vore bring, en daaroor het hulle so vertaal. Die 83 vertaling wou die vertaling duidelik maak vir ons mense van ons dag. En die 53 vertaling, hulle wou eintlik net na by die ou teks bly, maar hulle wou dit duidelik maak. So dit is eintlik so drie verskillende stappe, drie verskillende style waarin hierdie Bybels dan vertaal is. Maar hier het ons nou gelees, uit die 2020 uit wat sê, toe het Maria 'n litra egte kosbare nardusolie geneem, en Judas Iskariot wat sê, hoekom is die olie so gemors? As ons hierdie olie verkoop het, kon ons 300 denariërs daarvoor gekry het. Nou, wat denk jy, luisteraar, hoeveel is dit? Is dit omtrent 300 rand, of wat ook al? Kom ons maak die sommetjies, en ons probeer uitvind, wat hier achter die tekst is. So, ek sê, mens moet vertaal en verstaan. Om direct te vertaal is een ding, om te verstaan is een ander ding. So, hoeveel parfum het sy gebruik? 1 litra. Goed, dit is makkelijk om dit te sien, dis die tekst sê dit direct. En hoeveel was dit werd? 300 denarius. Nou, ek weet nie wat denk jy nie, as jy nou so gedink het aan hierdie olie, wat nou bietjie duur is, sou dit ongeveer 300 rand wees? Of is Willem, of is 300 rand nie duur vir goeie parfum nie? Sou 3000 rand dalk duur wees vir goeie parfum? Ja, ek dink die 3000 is nader, en dit hang af hoe goed dit is, maar 300 rand, dink ek, dis nie baie, dit hang net die duur word. Maar in elk geval, as dit 3000 rand sou wees, dan sou ek het al klaar beskryf as duur nardusolie. Dit is die vraag wat ons moet vraag. Maar, hoe kan ons uit die Bybel uit weet wat die goed werd was? Nou, luister, weet jy waar daar van denariusse gepraat word, om bietjie te verduidelik wat die denarius werd is? Ja, baie keer staan daar in die voetnote iets, en dan kan mens vinnig lees en aflei, of as jy 'n kommentaar lees, of 'n verklarende Bybel lees, dan gaan dit jou help om mooi te verstaan. Ja, en hierdie 2020 vertaling het allerhande sulke kolletjies in die tekst, dan weet jy, hierdie woord word agterin bespreek, en jy kan gaan kyk hoeveel dit werd was. Maar nou ja, dit is
altyd so 'n bietjie 'n ompad om by die antwoord uit te kom. Maar kom ons blaai dan na 'n ander gedeelte wat daar ook oor denarius gepraat word. Ja, ek weet nie of die meer vir denarii is nie, ek het so gedink, maar dit lyk my uit hierdie vertaling behou hulle die woord denarius. Ja, so kom ons probeer vaststel uit die Bybel uit hoeveel 'n denarius werd is. Nou daarmee saam, daarvoor wil ek dan hê ons moet blaai na Matteus 20 toe. En daar is 'n verhaal, 'n gelykenis van plaaswerkers. Nou Willem, ek weet nie hoeveel verdien 'n plaaswerker vandag nie. R200, R300. In die dorp, ja, goeie handwerker in die dorp verdien R300. Ek weet nie op die plaas is so 'n bietjie anders te dink. Maar ja. Nee, is maar daar rond. Is maar daar rond. Dis die, dis die verpligte. Ja. Ja, dis natuurlik, daar is ook 'n verpligte bedrag, ja. Dis doodreg, ja. So kom ons kyk wat sê die Bybel, hoeveel het 'n plaaswerker verdien. Ons gaan dit sien in Matteus 20. So blaai asseblief saam met my na Matteus 20 toe. En daar gaan ons net die eerste twee versies lees. Nou hierdie gelykenis in Matteus 20 is eintlik baie interessant. En ek sal dalk maar op 'n ander geleentheid daaroor praat. Maar dis die gelykenis van die arbeiders wat op verskillende ure gehuur is. Nou, ek weet nie of jy die storie ken nie, maar dit voel amper of dit baie onregverdig is. Want die eerste ouens het so iets, so omtrent 7 uur die oggend is hulle gehuur om te kom werk vir die dag. Toe teen 9 uur het die boer weer uitgegaan om nog werkers te kry, en toe het hy teen 12 uur weer uitgegaan en nog werkers gekry, 3 uur die middag uitgegaan, en hy het selfs 5 uur die middag uitgegaan. Miskien het hulle tot 6 uur gewerk, lyk dit my. So 5 uur die middag het hy die laaste groepie werkers gaan haal. En toe sê hy vir sy voorman, betaal hierdie ouens. En hulle begin by die ou wat 5 uur die middag gekom het. En hulle betaal hom. En hulle betaal toe al die werkers dieselfde. Natuurlik is die eerste klomp te kwaad gewees. Maar nou ja, daar is 'n ander verklaring daaroor wat ons later ook kan praat. Maar hoeveel het hulle betaal? So ek lees nou vir ons hier uit Matteus 20 vers 1 en 2. Willem, ek gaan 53 lees, dan wil ek graag hê jy met die Afrikaans 83 lees. Afrikaans 53, Matteus 20 vers 1 en 2. Want die koninkryk van die hemel is soos 'n huisheer wat vroeg in die môre uitgegaan het om sy arbeiders uit sy wingerd te huur. En nadat hy met die arbeiders ooreengekom het vir 'n penning op 'n dag, stuur hy hulle in sy wingerd in. So, hierdie huisheer het vroegoggend gegaan en hy het werkers gesoek en hy het dit gekry en het gesê, kom werk vir my, ek sal vir julle 'n penning 'n dag gee. En hulle was tevrede en hulle het gaan werk vir daardie penning. Nou, Willem, hoeveel is 'n penning werd? Is dit soos 'n shilling, tikkie, 'n penny? Nou, wat is 'n penning werd, dink jy? Ek wil nou nie raai nie, want jy weet, 'n penning klink soos 'n penny, wat net soos 'n liter, soos 'n liter klink, en dan, dit gooi mens dadelik van die spoor af, jy weet, wat dit is. Dit klink soos iets wat ons bekend is, maar dit is 'n onbekende. Dankie, daar sê jy dit nou mooi, goed. Nou lees nou vir ons asseblief die Afrikaans 83 vertaling van Matteus 20 vers 1 en 2. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met die eienaar van 'n wingerd wat vroeg in die môre uitgegaan het om arbeiders vir sy wingerd te huur. Nadat hy met die arbeiders ooreengekom het om hulle die gewone dagloon te betaal, stuur hy hulle om in sy wingerd te gaan werk. Ja, interessant, né? Lyk my hulle was bang om dit om te sit in 'n moderne geldeenheid. Hulle wou nie penning gebruik nie en hulle wou nie rand en sent gebruik nie. En toe sê hulle 'n gewone dagloon. Ja, so dit is interessant. So dit wat eintlik in die sekere sin baie goed is, want dit is presies wat dit is. Aan die ander kant verloor mens nou iets van die oorspronklike daar. Afrikaans 2020. Die koninkryk van die hemel is soos 'n grondeienaar wat reeds vroegoggend uitgegaan het om arbeiders vir sy wingerd te huur. Nadat hy met die arbeiders op 'n denarius per dag ooreengekom het, het hy hulle na sy wingerd gestuur. Ja, so
as ons hierdie drie vertalings met mekaar vergelyk, en vir al die 83 en die 2020, dan sien ons, 'n gewone dagloon, as dit dan korrek vertaal is, is precies 1 denarius. Dis wat die Afrikaans 2020 sê. So met andere, in die Griekse vertaling, in die Griekse tekst, staan daar, dat hy die arbeiders 'n denarius sou gee vir hulle dagse loon. En hulle was tevrede daarmee gewees. En dan die Afrikaans 83 gekom, om daar die denarius dan te vertaal met 'n gewone dagloon. Want dit is precies wat het was. Maar dit het dit vir ons duideliker gemaakt. Ja. So Willem, so wat kom ons dan achter, hoeveel is 'n denarius ontrent werd? In vandagse term, moet ek sê. Ja, dan moet ons sê wat ons vandag betaal, weet, ongeveer R300. Ja, een gewone dagloon, dis omtrent R300, ja. So, dit is interessant. So, hierdie penning, dit is my baie interessant. Ek weet rarig nie wat een penning is nie. As dit natuurlijk een gouden penning is, of een silver penning, of so iets, dan kan het R300 waard wees. Maar ek sal graag wil hoor, luisteraars, is daar een van julle wat vir my kan help, om te verduidelik wat een penning is, en wat een penning waard is? Ek sal graag van julle wil hoor. Ek is self een bykie dom met hierdie ene. Ja. Maar ons sien dat die denarius dan een gewone dagloon is. So kom ons gaan terug dan met daar die sommetjies wat ons gemaakt het. Hoeveel parfum het sy gebruik? Nou ja, daar staan 1 liter. Nou ek het gaan opkyk, die Afrikaans 2020 is baie goed daarin met die voetnoot om te sê. 1 liter is omtrent 300 milliliter. Omtrent een derde liter, een derde van een liter. So, is een klein buisie parfum greepolie wat sy gebruik het, 300 milliliter. Nou ja, ek het nou nie my vrou gevra nie, maar ek dink dit is seker, nee, wat is groot? Is, Willem, is dit nie groot nie? Ek dink parfum is die kleiner houertjie is 300 milliliter. Nee, jy kry 100 en jy kry, as jy nou ruim wil wees, en soos jy gesê, dit is moedersdag vandag, soos dat ook een goeie gedachte, dan kry jy ook 300 liter, milliliter. Goed, luisteraars, ek hoop jylle kry geskenkies van 300 milliliter parfum op hierdie dag van die moeders. Ja, so hoeveel het hierdie 300 milliliter parfum gekos? Hierdie 300 milliliter parfum het 300 denarius gekos. En ek weet nie wie van jylle slimmer is ek nie, maar ek moes rarig my sakrekenaarkie op my phone gebruik om uit te vind hoeveel dit is. Want dit het net nie in my kop sin gemaakt nie, Willem. As dit 300 denarius is, wat 300 daglone is, en een dagloon is R300, dan moet ons die sommetje maak. Kan jy my help, Willem? 300 maal R300. Hoeveel is dit? Ek het nou net hier gemaakt en het is R90.000. 90.000 rand. Luister, as het jy het besef, dat daar die olie so duur was, dit slaan my voete onder my uit. Ek het nie idee gehad nie. Ek, soos ek net nou sê, ek het gedink dat dit was omtrent 3.000 rand, dan was dit duur. Maar volgens hierdie berekening, het daar die baie duur Nordis olie 90.000 rand gekos, of was dit werd gewees. Dit is ongelooflik, dat dit so duur kon wees, en dat hierdie vrou bereid was om 90.000 rand se olie, reekolie, salfolie, op Jesus uit te mors. Nou ja, en nou kom ons by die vraag, was Jesus kwaad daaroor dat sy so baie geld gemors het? 90.000 rand, en Jesus sê, jy mag maar die geld mors. Was Jesus kwaad, of hoe het Jesus gevoel oor die feit dat sy hierdie geld so vermors het op daardie dag? Nou, die antwoord kry ons dan in die volgende paar versies. As ons nou terug gaan na Johannes toe, want dis wat ons aanvanklik gelees het, in Johannes 12 vers 7 en 8 lees ons die volgende woorde. Daarop het Jesus gesê, laat haar begaan, sy het dit vir die dag van my begrafenis bewaar. Want die armes het julle altyd by julle, maar vir my het julle nie altyd nie. Ja, dan word Jesus sê, dit is reg, dat sy hierdie geld spandeer het op my. Sy het my voorberei vir my begrafenis, want sy weet ek is nou nog by julle.
daar tussen hulle. So Jesus sê vir haar, gee dan vir haar goedkeuring en sê, jy mag maar die geld mors, as jy dit op my mors, want ek is jou Here en ek is jou God. Sê, ene Willem, dit het eindelijk my voet onder my uitgeslaan, toe die konsekwensie besef van wat Jesus hier toegelaat het, en wat daar gebeur het, en wat daar gedoen is op daardie dag. Jy denk nie, Jesus het toegelaat nie, want hy besef dat sy 'n jaar se dagloon by mekaar moes maak om hierdie minder of half liter olie te koop, en nou spandeer sy dit, sy gee dit, sy offer het op om nie op haarself te gebruik nie, maar op hom. En ek wil jou sommer vra, die feit dat dit op sy voete gebruik is, het dit vir ons betekenis? Ja, ek het 'n bietjie daaroor gedink, en ek het nie eintlik baie daaroor gelees verder nie, maar dit was nie gebruik natuurlik in daardie dae, dat jy iemand se voete was, wat by jou kom kuier, jou gaste se voete, en jy het eintlik jouself as 'n slaaf aangebied om te kniel en iemand se voete te was. Ja, so sy het haarself 'n slavin gemaak om vir Jesus te dien en sy voete te was met hierdie dure olie wat sy in haar besit gehad het. Wat ek wil vra is met die voete, maar ek wil nou nie noodwendig baie tyd aan spandeer, as jy nie, jy weet, dit voel vir my soos parfum of kostbare olie, sal soos 'n vrou nie noodwendig aan haar voete aan smeer nie, wat aanwend nie, maar jy weet, aan haar lyf, en dis wat ek wil sê, sy het waarskynlik nie so een goeie verhouding, intieme verhouding met Christus gehad, dat sy nou, en daaroor het sy dit aan sy voete gesmeer, maar dis wat ek vraag, jy weet, wat sê dit vir ons? Ek dink, mens moet ook daarin dink, hierdie was reukolie gewees, dit was nie, ek wil sê, ligtige parfum, soos ons in vandagse dag kry nie, en hulle het mekaar sy voete gesalf, ne? Mens praat ook van voete salf, voete was en voete salf, so ek dink dit was 'n bietjie meer kultureel aanvaarbare gebruik, dat sy voete gesalf is, want ek dink die voete salf sê iets van, hierdie persoon was bereid om na my toe te loop, en nou is ek bereid om hom te dien as 'n slaaf, 'n slavin, en sy voete te was. So ek dink dit is so 'n bietjie die simboliek daarachter van die voete was van die mense, en dan het sy dit dan ook gedoen met die baie, baie, baie dier olie wat sy gehad het, ja. Maar interessant dan, dat Jesus vir Judas Iscariot dan sê, die armes is altyd by ons. Nou, dit lyk amper of Jesus nie sympathie gehad het met die armes nie. Maar ek dink hy wou sê, dis reg, jylle kan die armes help, jylle kan die armes môre help, oor môre help, na my dood kan jylle die armes help. Dit raak nie op nie. Die tyd raak nie op om die armes te help nie. Maar die tyd om my te dien, dit sal weggaan. Ja, en ons is nou juist in die tyd, wat dit nou Hemelvaart was, ons het was by Pinkster gewees, die Paas wees, die Pinkster, die hele leidingstyd, en Jesus wat dan opvaar, en symbolies is Jesus dan nie persoonlik meer, of ek wil sê, lichamelik, fysisk meer by ons nie, maar is geestelik by ons, maar dit was belangrik in hierdie verhaal, dat hy nog lichamelik, fysisk daar by hulle was, en dat sy dit gebruik het, sy fysisk het teenwoordigheid om, ek wil amper sê, alles wat sy gehad het, waarvoor sy gespaar het, op Jesus te mors, as ek nou die term kan gebruik. En Jesus het gesien, wat sy bereid was om te doen, en dat sy haarself opgeoffer het, haar geld opgeoffer het, haar alles opgeoffer het, ter wille van hom, Jesus haar Here. En het wys ons sekerlik ook iets van die verskillende ingesteldheid, jy weet van die mense wat haar kritiseer, en Christus wil wys op die arm is, wil meer klem lê daarop, dat die mense wat swaar kry,
en die aandag van Jesus af wegtrek. En ek dink daai probleem, daai uitdaging om jou fokus op Christus te hou, kry ons elke dag. Ja. Jy weet, watter deel gee ons werklik aan Christus en sy koninkryk? Ek wil sê direk aan hom en sy koninkryk. En watter deel staan ek af van my naaste, want daar is dus toch definitief een onderscheid tussen dit wat ek vir my naaste moet doen en dit wat ek in die koninkryk van die Here moet doen en in hierdie opsig spandeer, amper mors, soos jy dit wil sê. Jy weet, hierdie is een uiters koostige salving met baie dier, en dit is baie salf, as jy daar oor dink, so salf vir voete, ek dink dit was baie royaal. Dit is so, ja. Ja. Ja, weet jy, dit laat my dink in wat ek nog gehoor het, ook toe ek nog predikant was, te sê, ja, selfs predikante, selfs mense wat in die diens van die Here is, is baie keer met die dinge van die Here besig, maar nie met die Here van die dinge nie. Of ek wil sê met die wêreld van die Here, maar nie met die Here van die wêreld nie. So hierdie Judas Iskariot was sy fokus was op die mense van die wêreld, maar nie op die Here van die mense nie. En dit is interessant dat mens toch in diens van die Here kan staan en dan op die dinge van die Here focus, maar nie op die Here self nie. En dit is nogal die verskil tussen hierdie twee mense wat hier optree in die verhaal. Judas aan die een kant en Maria aan die ander kant. Ja, kom ons begin afsluit. Ek wil dan weer sê, ja, ons mag maar geld mors. Geld mors op Jesus. En ek dink dit is nogal nie een ding wat ons baie doen nie. Julle weet hoe ek predikant was en ek kan nou twee stories vertel wat ek eindelijk nog nooit vertel het nie. Ons het eendag gereed gemaakt vir 'n plaasbazaar en toe kom een van die boervrouw, van die grand boervrouw daar van Senekal daar by my aan en hulle bring een hele bak met sop. En toe ek so kyk, toe sien ek dit is 'n ou asblik, 'n plastiek asblik wat afgesny is en die sop is daar aangebring. En toe ek so kyk, toe sê, nee, maar die asblik is skoon. Die asblik is daarom skoon. Nou, weet julle wat het dit aan my gedoen? Dit het aan my gesê, die respek wat hierdie mens het, vir die mense wat sy dien, is nie wat het moet wees nie. En net so, dit terselfde tyd ook baie keer vir die bazare verkeerd, maar sê, hoeveel snye kan ons met hierdie maturien smeer? Ons kan moet dit so dun smeer as moontlik, want ons moet soveel as moontlik snye kan smeer vir die mense. En ons sien nie iets van die oorvloed in ons diens aan die Here nie. Ons sien nie en sê, hier, kom ons smeer hierdie brood lekker dik nie, want hierdie arme plaasarbeiders kry min so lekker dik botterbrood. Ons probeer so min as moontlik opsmeer. En dit het my nogal gepla, omdat ek nou aan die ontvangkant van daai acties was in die sekere sin. En daarom wil ek sê, die Here wil hê, jy moet maar geld mors op hom. En hiermee wil ek afsluit en sê, ja boere, baie dankie vir die skaap. Dankie vir die bees, wat julle vir ons gee, vir die Here gee, vir die kerk gee, vir die werk van die Here gee. Ja, en jy wat by die dorp is, dankie miskien vir jou 10 rand, vir jou 100 rand wat jy gee. Dankie dat jy vrygewig is, soos hierdie Maria, om te groot geskenk te gee. Een skaap is een groot geskenk, een bees is nog groter geskenk. En mis hoor toch hoe boere selfs een bees gee vir die werk van die Here. Dit is vir my ongelooflik om te dink, een boer gee soveel. Dan voel ek soos oor hierdie albaste flesie wat gebreek is, wat duisende rande gekos het vir die werk van die Here. Dankie dat jy oorvloedig is in jou gawe aan die Here. En dis my laaste woord. Ek hoop dat dit vir jou waar is in jou lewe. Dankie dat jy oorvloedig is in jou gawe aan die Here. Dankie dat jy geld moet op Jesus, soos Maria dit gedoen het.
Ja, dankie Roelie, want dit wat ons op wie ons dit spandeer wys tog eintlik daar waar ons die punt van ons hart is, nê, waar is nie. Want jy gaan dit aan die een gee, soos aan die een wie jy die vandag op Moedersdag die bottel parfum gaan koop en die goeie parfum gaan gee. Dit wys jou wie ag jy as die hoogste in hierdie dag. En natuurlik wil ek sê, dit wys ook vir ons, jy weet, wat is jy bereid om op te offer? Soos hierdie vrou, 'n jaar se salaris of dagloon, en op een slag spandeer sy dit op die Here. Dit is eintlik oorverdowend as 'n mens so daarna kyk. Ja, baie dankie Roelie, jy maak vir die woord baie duidelik en prakties. En dis natuurlik vir ons elkeen 'n aanmoediging om te weet dat dieselfde Here wat die mense van die ou tyd versorg het en selfs hierdie vrou wat kom in oorvloed kom seën het vir Christus, sy voete kom was het, sal môre nog daar wees. En dan want dan bevestig ons eintlik dat ons glo die Here sal vir my vandag en môre en oormôre sorg. Genoegsaam sorg. En waarskynlik kan ek meer daarop staat maak en weet dat ek vandag vir die Here opoffer sodat ek weet môre en oormôre het die Here my hart gesien wat vandag gebeur het en daaroor sal dit ook vir hom dan eindelik dink ek met 'n baie lekkerder hart maklik wees om my met oorgawe te seën. Baie dankie Willem. 'n Laaste woord van jou voordat ons afsluit. Nee, baie dankie. Ek is dankbaar dat die Here hierdie boodskap hier oor ons pad gebring het op hierdie Moedersdag dat ons so 'n bietjie anders dink aan die parfum wat ons ontvang en die parfum wat ook op Jesus uitgestort is as 'n gawe, as 'n van oorgawe, van diensbaarheid. Mag jy ook daaraan dink dat jy die Here dien met jouself, met jou wese en met wie jy is. Seën vir julle, geseënde Moedersdag, geseënde lewe vorentoe, saam met jou man en jou vrou. Dankie. Dankie, dit was Dr. Roelie van der Spuy vandag met 'n lekker tema, jy mag maar geld mors en dan kan ons maar by sê, op die Here Jesus, baie dankie.